Fitzroy McLean uit SAS Rogue Heroes, The Authorized Wartime History, dear Ben McIntyre. Die conservatieve lid van die Volksraad van Lancaster, Fitzroy Hugh Royal McLean, diplomaat, taalkundige, ontdekkingsreiziger, was die jongste toevoeging tot die SAS geledere, een van die dapperste mannen in die Britse Weermacht en een van die komieklikste. Soos Sterling was hy een afstammeling van een oeroude en oorlogsuchtige Skotse clan. Maar anders as Sterling was hy een intellectueel en geleerde, vlot in Italiaans, Russisch en Duits, sowel as Grieks en Latijn. Lank, rechop en met een hoekige gezicht en een kenkuiltje, McLean het soos een Romeinse senator, wat so pas by een snaakse grap gehoor het gelijk. Na hy in 1933 by buitenlandse sake aangesluit het, het hy in Parijs en Moskou lofwaardige diens gedoen, en is hy genoem as een om dop te hou in die diplomatieke diens. Hy was vastberade om by die gewapende machte aan te sluit en oorlog toe te gaan, maar onder die oorlogtijdse reels was die diplomatieke diens geklassificeerd as een gereserveerde beroep, wat tot sy diepgaande frustratie beteken het dat hy verbied was om sy ambtelike pos by die Russische kantoor te verlaat. Na sy onsuksesvolle probeerslag om buitenlandse sake te ooreed om hom te laat gaan, het die volgende gedachte, wat byval gevind het by sy fijn ingestelde sin vir die lagwekkende, by hom opgekom. Die klein gedrukte regulaties van buitenlandse sake het geconstateer dat ambtenare moes bedank as hulle tot die parlement verkies is. Tot sy eie verbasing en die woede van sy hoofde het McLean in 1941 daarin geslaag om 'n tussenverkiesing in Lancaster te wen, na een van die kortste politieke veldtogte tot op dato. Hy het dadelijk die diplomatieke diens vaarwel toegeroep, by die Cameron Highlanders as 'n gewone soldaat aangesluit en is toe na Noord-Afrika ontplooi. Een aand, teen die einde van 1941, by 'n diner, het McLean aan die gesels geraak met 'n lang, donker, sterk geboude jongman met 'n ongewone vaag gedrag, maar toch soms uiters wakker en paraat. Waarom nie by die SAS aansluit nie? Het David Sterling, wat Fitzroy McLean vlugtig voor die oorlog ontmoet het, gesê. Wat is dit? Het McLean gevra. Een goeie ding om by betrokke te wees, het die duistere antwoord gekom. Dit het belovend geklink, het McLean later geskryf. Ek het gesê dat ek graag wil aansluit. Fitzroy McLean, nou tot luitenant bevorder, het in die middel van Januari 1942 in Cabrit aangekom en 'n leë tent is deur 'n groot soldaat van die Scots Guards afkomstig van Aberdeen aan hom toegewys. Die het hom vertel dat die vorige bewoner Bill Fraser was en het somber bygevoeg. Die arme man sal het nie weer benodig. McLean het skaars ingetrek toe, in gedaante wat soos 'n woestaard met 'n baard gelyk het, met 'n klein hondjie wat hy gedra het, by sy tent klap verskyn en sy bed teruggeëis het.
McLean was hoogst beïndruk met die verhaal van Fraser se epiese trek oor die woestyn, waar tydens hy homself aan die lewe gehou het deur geroeste water uit die verkoelers van vragmotorwrakke te drink. In 1943 het Fitzroy McLean Churchill se sending na Joegoslawië as leier van die partisaan guerrillastryders, generaal Tito, gelei. Hy het sy rol beskryf as eenvoudig net om uit te vind wie die meeste Duitsers om die lewe gebring het en om maniere voor te stel waarby ons hulle nog kon help om meer dood te maak. Randolph Churchill was ook een lid van die missie en in die romanskrywer Evelyn Waugh saamgebou. Na die oorlog is McLean ter lokale rang van majoor-generaal bevorder en hy het na die VK teruggekeer om sy parlementêre setel op te neem. Hy het tot 1959 as lid van die Volksraad diens gedoen, terwyl hy die familielandgoed in Argyle geadministreer het en 'n hotel op die oewer van Loch Fyn bedryf het. In 1949 in sy memoirs, Eastern Approaches, wat groot byval gevind het, gepubliseer. Dit het 'n beskrywing van sy tyd in die SAS ingesluit. Sy medaljes het die orde van Kutuzov aan die Sovjet-Unie, die Croix de Guerre van Frankryk en die orde van Partizaan Star van Joegoslawië ingesluit. Hy is ook in 1944 as 'n bevelvoerder van die orde van die Britse Ryk, die CBE, aangestel, geëer met die baronetskap van McLean van Strachur en Glenslane en is ook tot ridder van die Most Ancient and Most Noble Order of the Thistle geslaag. Nagelang van sommige persone was hy ook die model van Ian Fleming se James Bond. Naskrif. In 1998 is 'n toespraak deur Sterling geskryf om aan die SAS sersantaminasie voorgedra te word. Dit het gelyk of dit die wese van die regiment se morele waardes vasgelê het. Laat my jou daaraan herinner dat julle nooit aan julle self as elite moet dink nie. Om so te doen, sou vir julle sleg wees en sleg vir julle verhouding met die weermag. En dit sou julle pragtige kwaliteite waaraan julle verknog is, nederigheid en sukses en 'n konstante sin van humor ondermyn. Nee, julle is nie 'n elitemag nie. Julle is iets eervoller. Iets waarop julle baie trots op kan wees. Die SAS eenheid maak die kleinste korps in die weermag uit, maar met 'n spesiale strategiese rol wat moontlik uniek in alle weermagte van die wêreld is en een wat moontlik oneindig baie lewens kan spaar. Daarom is dit vir julle nodig om 'n lae profiel te handhaaf, om swygsaam te wees en om ten alle tye sekuriteit te beoefen.